kerk en ek sien daarna uit dat u ook van die dae weer saam met my hier kan wees. Ek wil graag aanstaande Sondag ook saam met u die nagmaal vier en daarvoor wil ek vra dat u sal probeer om tussen 9:00 en 10:00 die oggend na die boodskap te kyk en deel te neem aan die nagmaal. Dit maak natuurlik nie saak as jy nie in daardie tyd dit kan doen nie, jy kan dit maar enige tyd van die dag ook doen. Maar probeer maar om by 'n tafel te sit, al is jy alleen, en kry 'n stuk snybrood of salty crackers of enige so iets daar gereed en ook iets om te drink as jy nog wyn oor het of sap of koeldrank. Enigiets, dit maak nie regtig saak nie. Daardie dinge is maar net simbole van die nagmaal. Asseblief, as jy as gesin daarna kyk, maak die kinders deel daarvan. Verduidelik vir hulle waaroor dit gaan, trek hulle ook in by die viering van die nagmaal. Dan wil ek daarom ook net graag vir u herinner, vir die van die wat gewonder het, ons is nog steeds van plan om die beeste wat ons geskenk gekry het vir ons bazaar wat nie kon plaasvind nie, om dit te verwerk en die vleis op bestelling te verkoop. Sodra ons die groen lig gekry het om daarmee voort te gaan, sal ons vir u laat weet en bestelling daarvoor neem. Kom ons raak dan nou stil en kom ons begin om die naam van die Here aan te roep. Ons begin, ons voortsetting en ons volleinding is in die naam van die Here wat hemel en aarde gemaak het en nooit die werk van sy hande laat vaar nie. Amen. Genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus. Amen. Ons gaan weer 'n lofsang met mekaar saam sing. As jy graag wil saam sing waar jy is, anders dan luister maar net na die lied wat ons nou vir u gaan voorspeel. Lof die Here, lof die Here, vol dank en overvloed. Hy het al ons skuld vergewe, ons lewe lied laat sing. Lof en prys hom, lof en prys hom, lof die Vader God en Heer. Lof en wat in God genade, ons die Nieuwe Hemel. Lof om vir sy reddingsdade, pas kan ons op hom vertrou. Lof en prys hom, lof en prys hom, hy se naam het geen getrou. Soos die Vader so verkundes, sorg die Heer vir wie omvrees. Hy vergewe oortredings en beleide vreugde fees. Lof en prys hom, lof en prys hom, laat ons om gehoorsaam. Ek wil graag vanmôre vir u lees uit Johannes 21. Dit is die verdere verloop van die verhaal van Jesus se verskynings na sy opstanding. Maar voordat ek dit lees, kom ons bid eers weer of dat die Here ook weer sy woord vir ons sal duidelik maak. Hemelvader, baie dankie dat u seun ons so goed verstaan. Dat toe hy op aarde was, dat hy soveel moeite gedoen het om seker te maak dat die disippels verstaan en glo wat sy opstanding beteken. Sodat hulle daardie boodskap ook vir ander kon vertel en ons ook uiteindelik dit kon hoor. Dankie dat ons dit nou nog kan hoor wanneer ons uit die woord lees. En daarom vra ek maar net dat u vandag oral waar die woord uitgaan op soveel verskillende maniere in hierdie tyd, dat u dit sal seën en dat u elkeen wat dit hoor sal aanraak, dat hulle dit sal glo, dat dit hulle mag bemoedig en dat hulle gehoorsaam daaraan sal leef. In Jesus se naam. Amen. Johannes 21 dan vanaf vers 1.
Daarna het Jesus weer aan sy disippels verskyn by die see van Tiberias. Dit het so gebeur. Simon Petrus en Thomas, wat ook Didymus genoem is, Nathanael van Kana in Galilea, die seuns van Zebedeus en nog twee ander disippels was daar saam. Simon Petrus sê vir hulle, ek gaan vis vang. Ons gaan ook saam met jou, sê hulle vir hom. En hulle het gegaan en in die skuit geklim, maar daardie nag het hulle niks gevang nie. Toe dit al lig was, het Jesus daar op die strand gestaan. Maar die disippels het nie geweet dat hy is nie. Jesus vra toe vir hulle, mense, het julle nie iets gevang om te eet nie? Nee, antwoord hulle. Hy sê toe vir hulle, gooi die net aan die regterkant van die skuit uit, dan sal julle iets kry. Hulle het die net toe daar uitgegooi, en vanweer die groot klomp vis kon hulle hom nie weer inkry nie. Die disipel vir wie Jesus baie lief was, sê toe vir Petrus, dit is die Here. Toe Simon Petrus hoor dat dit die Here is, het hy sy hemd aangetrek, want sy olie was kaal, en in die water gespring. Hulle was nie ver van die land af nie, net so omtrent 100 tree. Die ander disippels het by die skuitjie gekom en die net met visse gesleep. Toe hulle aan die land kom, sien hulle vuur brand en 'n stuk vis daarop lê. Daar was brood ook. Jesus sê toe vir hulle, bring van die vis wat julle nou net gevang het. Simon Petrus het toe in die skuit ingeklim en die net op die land getrek. Dit was vol groot visse, 153. En alhoewel daar so baie was, het die net nie geskeur nie. Toe sê Jesus vir hulle, kom eet. Nie een van die disippels het so ver gekom om vir hom te vra, wie is u nie? Hulle het geweet dat dit die Here is. Jesus kom toe, neem die brood en gee dit vir hulle en eet so ook die vis. Dit was al die derde keer dat Jesus aan sy disippels verskyn het, nadat hy uit die dood opgewek is. En toe hulle klaar geëet het, vra Jesus vir Simon Petrus, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief, meer as hulle hier? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my lammers lei. Jesus vra toe vir hom 'n tweede keer, Simon, seun van Johannes, het jy my baie lief? Ja, Here, antwoord hy hom, u weet dat ek u lief het. En hy sê toe vir hom, pas my skape op. Jesus vra hom die derde keer, Simon, seun van Johannes, het jy my lief? Petrus het bedroef geword omdat Jesus hom die derde keer gevra het, het jy my lief? En hy antwoord hom, Here, u weet alles. U weet dat ek u lief het. Hy sê toe vir hom, laat my skape wei. Dit verseker ek jou, toe jy jonger was, het jy self jou klere vasgemaak en gegaan wat jy wil. Maar wanneer jy oud is, sal jy jou hande uitsteek en iemand anders sal jou vasmaak en jou bring waar jy nie wil wees nie. Dit het Jesus gesê en daarmee aangedui het wat 'n soort dood Petrus God se verheerlik. En daarna sê hy vir hom, volg my. As 'n mens hierdie verhale lees van Jesus se verskynings na sy opstanding uit die dood, en veral as jy let op die reaksie van sy disippels daarop, dan is jy net verbaas dat die kerk van die grond af gekom het. Kyk, hulle het swaar gevat om te glo. Toe die vroue daar by die leë graf gekom het, het die engel vir hulle gesê, gaan gou en sê vir sy disippels, hy is uit die dood opgewek en hy gaan julle vooruit na Galilea toe. Daar sal julle hom sien. Maar wat doen hulle? Hulle bly in Jerusalem. Bang, weggekruip agter geslote deure. En dan kom Jesus skielik tussen hulle staan en hy wys vir hulle sy wonde. Hy vra selfs vir hulle kos om te eet. Maar 8 dae later is hulle maar weer agter geslote deure daar in Jerusalem bymekaar. En as Jesus die tweede keer weer tussen hulle kom staan, dan wil dit lyk of hulle tog die feit van Jesus se opstanding aanvaar het. Maar dit het hulle nog nie juist aangespoor tot aksie nie. Hulle het nog nie so geglo dat hulle iets begin doen het nie. Al het Jesus al by sy eerste verskyning vir hulle die opdrag gegee, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook.
en selfs ook vir hulle die Heilige Gees gegee. In Johannes 21 kry ons hulle dan wel uiteindelik in Galilea. En dit sê nie toevallig dat die eerste drie name wat hier genoem word, amper die grootste twyfelaars onder die groep was nie. Petrus wat ek jou gesê, ek ken nie die man nie. Thomas wat met groot sekerheid verklaar het, as ek nie my hande in sy wonde gesteek het, dan sal ek dit nie glo nie. En Nathaniel wat al by sy eerste ontmoeting met Jesus gesê het, kan daar iets goeds uit Nazareth kom? Hierdie hele klomp is eintlik nog steeds maar twyfelaars. En wat doen hulle? Hulle gaan maar visvang. Hulle keer terug na die tyd voor Jesus hulle geroep het en gesê het, volg my. Wat hulle nie geweet het nie, is dat Jesus met hulle afspraak gehad het. En skielik is hy weer daar met 'n boodskap vir hulle, maar veral vir Petrus. En Jesus doen feitlik weer dieselfde wonderwerk wat hy by hulle eerste roeping gedoen het. Toe hulle op sy bevel die net aan die regterkant ingooi, toe vang hulle weer soveel vis as daardie keer dat hulle die net nie kon intrek nie. Jesus begin as het ware weer van vooraf met sy disippels. Dis dan ook geen wonder dat een van hulle hom dadelik herken en vir Petrus sê, dit is die Here. En Petrus raak skoon die klitskooi. Hy was klaar kaal bo hy so sy hemd en sy nat raak. En nou trek hy sy hemd vinnig aan en dan spring hy in die water. Maar dis nou maar Petrus. Die een oomblik verklaar hy met oortuiging, U is die Christus, die Seun van die lewende God. En die volgende oomblik sê hy vir Jesus, gaan weg agter my, Satan. Die een oomblik sê hy, al sal almal ook aansluit neem aan U, dan tog nie ek nie. Ek is bereid om saam met U selfs gevangeneskap en die dood in te gaan. In die volgende oomblik, dan moet Jesus hom wakker maak en vra, Simon, slaap jy? Kon jy nie eers 'n uur lank wakker bly nie? Die een oomblik trek hy sy swaard om Jesus teen 'n oormag te verdedig. Die volgende oomblik kraai die haan en het hy 3 keer gesê, ek ken nie die man nie. Petrus was 'n mens wat maklik gepraat het, maar nie so maklik gedoen het nie. Maar dat ken ons nie onsself in hom nie. Hoeveel keer het ons nie ook al die beste voornemens gehad, net om maar weer te misluk nie. En Petrus het nog al 'n manier gehad om sy skuldgevoelens te ontvlug, wat ons ook baie keer volg. Hy het nie maklik erken hy verkeerd nie, of verskoning gevra vir sy mislukkings nie. Hy het probeer vergoed daarvoor. Toe hy misluk na sy pragtige belydenis, bied hy daar op die berg van verheerliking aan om 3 hutte te bou. Een vir Moses, een vir Elia en een vir Jesus. En toe hy wakker word in Getsemane, toe kap hy die oor af van een van die diensknegte wat Jesus kom gevang neem het. In hierdie verhaal kan 'n mens amper sien hoe angstig Petrus was om te vergoed vir sy verloning van Jesus. Hy spring in die see met sy hemp aan. Hy wil eerste by Jesus wees. Dit was sy idee om te gaan visvang, maar hy help nie eers om die skei uit te sleep nie. Sy aandag is net op Jesus gerig. En as Jesus van die vis vra, dan spring hy alleen om die swaar net vol vis uit te sleep. Dat die ander net verbaas is, dat die net nie skeur nie. Dis Petrus se oplossing. Vergoed, regstel, vrede soek. Is dit nie ook maar baie keer ons oplossings om ons mislukkings te probeer toesmeer en ons tekortkomings te bowe te kom nie? Maar dis glad nie wat Jesus wil hê nie. Hy bly maar stil terwyl Petrus so ywerig probeer om alles reg te maak. Eers na die ete praat hy met hom. En al wat hy vra is, het jy my lief? Petrus was met reg in die veld geslaan. Hoe kon Jesus so 'n eenvoudige vraag vra? Kon hy dit nie sien nie? Het Petrus dan nie in die water gespring om by Jesus te kom nie? Het een van die ander kom help om die swaar net uit die see te trek en vir Jesus vis te bring?
En daarom antwoord Petrus sonder om twee maal te dink. Ja, Here, U weet dit tog. U kan dit sekerlik sien dat ek U liefhet. Maar dan vra Jesus 'n tweede keer. En dis of Petrus die vraag ontwyk en net maar weer dieselfde antwoord gee. Maar dan vra Jesus hom 'n derde keer. En dit beskiet tot Petrus deurgedring het. Jesus maak nou met my net soos ek met hom gemaak het toe ek hom 3 keer ontken het. Ek het nou al 2 keer geantwoord en hy ontken eintlik my antwoord. En Petrus kom agter dat Jesus eintlik sy standaarde vir hom laat sak het in hierdie vraag. Hy vra nie meer, het jy my baie lief, meer as al die ander hier nie. Hy vra selfs nie eers meer, het jy my baie lief, hy vra maar net, hou jy dan nog van my? En daarom raak Petrus bedroef, en sy derde antwoord is vir die eerste keer opregte skuldbelydenis. Here, U weet alles. U weet dat ek U liefhet. Maar U weet ook dat ek nooit aan U hoogste standaarde sal kan voldoen nie. U weet van my ywer, maar ook van my mislukkings. U weet hoe graag ek U wil volg, maar hoe maklik ek oor my eie voete val. En dit is al wat Jesus wil hoor. En hy herhaal sy uitnodiging, soos die eerste keer daar by die see van Galilea. Volg my. En hier vandaan af, loop Petrus agter Jesus aan. En probeer hy nie meer vooruit hardloop om vir Jesus te beïndruk nie. Hy is daar wanneer Jesus na die hemel opvaar. Hy wag in Jerusalem vir die krag van die Gees soos Jesus beloof het. En op Pinksterdag begin hy die opdrag van Jesus uitvoer. Pas my skape op, laat my lammers wey. Sodat omtrent 3000 mense daardie dag by Jesus se kudde gevoeg word deur Petrus se toespraak. Vir Petrus het dit nie langer oor homself gegaan nie, maar oor Jesus. En dis al wat Jesus vir ons ook vra. Het jy my lief? Hou jy daarvan van my? Hy vra eintlik so min, maar tegelijk ook so baie. Hy vra dat ons sal ophou om hom te probeer beïndruk, dat ons sal ophou probeer vergoed, dat ons foute en mislukkings sal bely. Al wat vir hom tel, is of ons hom lief het, nie wat er groot dinge ons al vir hom gedoen het, of nog gaan doen nie. Vir die res is ons maar net agter hom aan te gaan. En as die hand dan weer vir ons kraai, soos het sekerlik ook weer vir Petrus gekraai het, as ons weer misluk, verwyd hy ons ook nie soos wat hy ook nie vir Petrus verwyd het nie. Hy vra my net elke keer, het jy my lief? Hou jy daarop van my? Volg my. Dit is die evangelie. Amen. Liewe Jesus, baie dankie dat U dit vir ons so maklik maak om U disippels te wees. Dat al wat U vra is maar net dat ons van U sal hou, dat ons van U sal lief wees. Ons weet hoe vol foute en mislukkings ons is. Maar help vir ons om dit nie meer te maak. Deur steeds te probeer om U te beïndruk. Deur steeds self te probeer om goed te wees en groot dinge te doen. Help vir ons om wat net U navolgers te wees, in liefde, in genade, in vrede. In Jesus se naam. Amen. Ons gaan weer afsluit met 'n slotsang. Luister gerus daarna of sing saam as jy so voel. Vorm my en maak my
My Lord.